Goeiedag julle. Ek wil hierdie Sondag het ek 'n afsondag, so ek preek nie hierdie Sondag nie, maar ek wil julle 'n bietjie vertel van Charles James. Charles James is 'n dinamiese prediker en dinamiese man wat so groot verskil gemaak het in ons gemeenskap en veral by NG Kerk Peliseer waar hy dan ook huidiglik predikant is. Ons is opgewonde om hom hierdie Sondag op ons stage te verwelkom en na hom te luister na die boodskap wat hy gaan bring. En ons sien uit om saam met julle ook te aanbid en saam ook hom te hoor oor die boodskap wat hy van die Here ontvang het. Charles het ons ook geleer ken as 'n man wat baie dinamiese verskil in Peliseer gemeente self gemaak het en steeds maak, en ons kan baie van hom leer. En ons leer graag van hom. Ek en Nesta het onlangs ons saam met hom koffie gedrink en weer 'n klomp goed van hom gehoor en van hom by hom geleer wat ons ook hier plaaslik in ons gemeente kan toepas, en ons wil dit opvolg met nog gesprekke. So kom gerus, kom geniet dit om hierdie Sondag na Charles te luister, om te hoor wat die Here op sy hart druk en ook die verskil wat hy ook gemaak het in sy plaaslike gemeente, maar ook die boodskap wat hy bring na Woodlands gemeente toe, en dat ons geopende ore en ontvanklike harte sal hê om na hom te luister hierdie Sondag. Sien julle daar.